Nou, sorry vir die geskittery. Maar ons is nou op pad terug van die Flamingo en die Kunene mond af. Lekker vis gevang daar. Groot kabeljoue, haie. Ag, name it. Dit was te lekker. Nou ry ons hier deur Angola, pad van Lubango af Oshikango toe, die grenspos by Namibië. En soos julle nou gesien het, hierdie pad is terrible, terrible. Dis gate en slote en dan kan jy vinniger ry, dan moet jy stadiger. Dan is die gate sommer reg oor die hele pad. Jy moet omtrent van die pad af gaan. Nou in Suid-Afrika kry mense dit ook, maar dis bietjie die agterpaaie. Nou hierdie is die hoofroete. So 'n wenk as jy in Angola wil kom reis en jy moet van een plek tot 'n ander kom, want nagry hierso is amper 'n no-no. Jy kan nie in die bekostig om in die nag hier te ry nie. Jy moenie probeer nie. Die diere en alles is net te gevaarlik. So as jy op jou roetekaart op Google Maps of waar ook al jou beplanning doen en jy sien, o, ag nee, okay, dis net 500 km. Dis maklik vir die dag. Of even 800 of 900. Moenie glo nie. Jy moet hierdie tipe kondisies in ag neem, want die GPS sê vir jou jy mag 100 of 120 ry. Maar in effek kan jy maar 'n, o, jene. Ah. Oeps, sorry. In effek kan jy maar dalk 'n gemiddeld van 50 of 60 ry. Want jy kan net nie vinnig ry nie. En die Angolese, die lorries wat van voor af kom, dit lyk vir my die reël van die pad is die grootste voertuig het die ry voorrang. Want as jy hier om 'n of even al jy is jou kant mooi en daar's 'n gat in die pad aan die lorry se kant, dan flash hy net sy ligte en hy kom oor na jou kant toe. So dan moet jy maar brieke aanslaan. So, 'n wenk is, sit vir jou by elke 500 km se ry, sit vir jou 2 ure by. Dan gaan jy dalk meer akkuraat wees. Maar nietemin, ons wys vir julle waar ons oor ons was, waarheen ons gery het. Daar deur die doodsakker waar ons 'n paar doodsnikke oomblikke gehad het. Op, is nog 'n groot gat. En ons wys vir julle al die mooi visse. Kyk, hier gaan ons alweer. Elke Maandag aand 5:30 op Kyknet kanaal 144. Moenie dit misloop nie. Hierdie jaar bederf ons julle met 'n paar baie interessante plekke, visse, groot visse, interessante visse. Interessante gebeurtenisse. Maak seker julle kyk saam met ons. Hier gaan ons alweer op Kyknet. Cheers.